Hallo en welkom. In vandag se video gaan ons ondersoek hoe om effektiewe en boeiende hulpbronne vir 'n graad tematafel te kies, veral in 'n gemeenskapsgebaseerde skoolomgewing. Tematafels bied 'n praktiese, boeiende manier vir jong leerders om konsepte te verken deur middel van ouderdomsgepaste materiaal. Hulpbronne kan natuurlike, herwinde en kultureel relevante items insluit soos boeke, prente, werklike voorwerpe en artefakte wat met die tema verband hou. Om inklusiwiteit en relevantie te verseker, moet die materiaal die leerders se gemeenskapskonteks en agtergronde weerspieël. Dankie dat jy ons video gekyk het oor die keuse van geskikte hulpbronne vir graad tematafels. Ons hoop dit help jou om boeiende en betekenisvolle leerervarings in jou klaskamer te skep.